Ek het net gewonder meeste van die tyd soos wat moet mense nou doen? Soos mense is nou soos in hierdie lokval. Hoe gaan mense vorentoe? Wat moet gedoen word sodat mense net hier kan uitkom? En ja, soos as hulle jou eers het, dan sukkel jy om weg te kom. Wel, ek het net die een aand op Facebook gescroll en ja, toe sien ek net advertensie en toe is ek net soos, okay, ek weet nie wat hier is nie, so kom maar kyk maar, doen net 'n bietjie navraag en dan gaan van daar af. Ja, ek meen hulle was baie involved. As ek vrae gehad het, kon ek net gebel het of 'n e-mail gestuur het of WhatsApp. So ja, ek het mooi verstaan wat gebeur, niks confusions gehad langs die pad nie. Nou kan ek maar net begin om net te spaar en net vir planne vir die toekoms te bou en ja, dis, ek dink geld spaar is beter as geld leen, definitief.